Hallo, dis Wolfgang Riebe en is vinnige wenke en ons praat weer oor meer positief wees in jou lewe. Weer eens 'n vinnige vraag. Hoe gereeld lag jy gedurende jou dag? Of gee jy 'n glimlag vir iemand of wat ander mense vir jou glimlag? Dit lyk vir my asof die norm vandag is dat almal net lang gesigte het. Hoekom? Dit kos mos niks om te lag of te glimlaggie. En as jy vir iemand 'n glimlaggie gee, raai wat? Dit maak nie net jou dagie, dit maak hulle dag ook. Was jy al in die London ondergrond treinstelsel? Alles is donker en grys. Niemand glimlag vir mekaar nie. Hulle kyk eers in mekaar se oë nie. Wat van daai sekuriteitsbeampte by jou werk, die gebou waar jy werk? Groet jy daai persoon in die oggend? Glimlag jy vir hulle? Ken jy hulle naam? Of die verkoopsdame in die supermark waar jy jou inkopies doen? Groet jy daai persoon? Gee vir daai persoon 'n glimlag of nie? Weet jy wat? So nice glimlaggie kan nogal iemand se hele dag verander. Dit maak 'n groot verskil. Dis baie belangrik om te besef dat as jy vir iemand glimlag, dit moet van jou hart uitkom. Dit moet van binne in kom. Ook as dit 'n vinnige glimlaggie is. Probeer dit met 'n vreemdeling. Kan op die bus wees, op die trein, maak nie saakie. Net so vinnige glimlaggie, maar uit die hart uit. Weet jy wat? Hulle gaan terug glimlag. Hulle moet. En skielik gaan almal om jou vriendelik wees. Daai mense by die werk, die skoonmaker, hy sekuriteitsbeampte, vir jou eerste hallo sê en 'n glimlaggie gee. Dit gaan mos jou lewe positief verander. Of hoe?